Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is besig hierdie week om net verder te gaan op hierdie ontdekkingsreis van wie is ek regtig? En die ontdekkingsreis het iets begin by Nathan wat ontdek het van Dawid en Dawid wat weet ek is daai man. Ons het iets gekyk van Jakob en Esau wat Jakob moes erken, hy is nie Esau en hy kan nie die seën steel nie. Hy kan net 'n seën kry as hy eerlik is oor ek is Jakob, ek is 'n bedrieger, ek is 'n sondaar. En dan die groot oefening van iets van leer om regtig te bely, ons sondes te bely. En ek dink is een van ons gebrekkige oefeninge in ons kerkwêreld. Iets aan die einde van 'n gebed. Here, vergewe al my menigvuldige sondes. En jy sê dit so gou as wat jy dit kan. Iets van staan stil en bely jou sondes. Erken wie en wat jy is. Nou kom ons gaan lees 1 Johannes 1 vanaf vers 7 af. Praat mooi daaroor. Hy sê as ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos hy wat in die lig is en het ons volledig deel aan mekaar en die bloed van Jesus, sy seun, maak ons skoon van elke sonde. En dan hierdie woorde: as ons beweer dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. As ons egter ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. As ons beweer dat ons tot nou toe nie gesondig het nie, maak ons hom tot leienaar. Dit beteken ook dat sy woord nie in ons lewe plek gekry het nie. Nou hierdie skrif is dalk vir jou baie bekend en is een van die grootste skrifte in my lewe van God is altyd getrou en regverdig om my sonde, om jou sonde, om ons sondes te vergewe. En ons is so geneig om op daai gedeelte te fokus en dit is baie belangrik. Sondevergifnis is 'n waarborg deur die bloed van Jesus en God wil jou sonde vergewe. Maar ek dink 'n groter punt hier is ek en jy moet ons sondes kom bely. En ons moenie onsself mislei nie. En ek dink die hartseerste mens is die mens wat homself mislei. Ek bedoel, nie een van ons wil mislei word deur ander mense nie, nê. Ja, nie een van ons hou daarvan wanneer ons bedrieg word, ingedoen word, gejok voor word nie. Maar weet jy hoeveel van ons doen dit aan onsself? Ons kom nie by die waarheid oor onsself uit nie, dan jok ons vir onsself oor ek is Jakob. Ek is 'n bedrieger. Die lewe het my bedrieg en ek bedrieg die lewe en ek dink deur vir die Engels wheel and deal kan ek deur die lewe kom en by daai waarheid uit te kom van ek is 'n sondaar en ek gaan myself nie langer mislei nie en ek gaan die waarheid erken oor my sondes, my gewoontes, my selfsug, my hebsug, materialisme. Ek gaan by die waarheid uitkom oor myself. En om daarby uit te kom is genade. Dis wanneer die res van hierdie skrif begin werk van God sal vergewe en jy sal vergifnis ontvang. Die proses van om eers by ware belydenis uit te kom. En dan die vraag, hoe maklik bely jy of hoe moeilik bely jy eerlik jou sonde aan die Here? Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie proses, hierdie leer van belydenis om ons sonde eerlik voor U te bely. Dankie dat U ons help daarmee, Here. Ons wil nie onsself bedrieg of mislei nie. Ons wil eerlik ons sondes aan U bely. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.